Kyk gou wat besig is om hier te gebeur. Kyk na hierdie stroompie. Jy weet, my en jou lewe is soos hierdie stroompie. En partykeer het ons uitdagings, partykeer word ons geblok, partykeer probeer ons by die uitkoms kom, maar ons kom net eenvoudig nie daar uit nie, want dit is vir ons moeilik. Maar net soos hierdie stroompie kom die woord van die Here in Psalm 50 vers 15. Hy sê: "Roep my aan in die uur van jou benoudheid en ek sal jou uitred en jy moet my eer." Nou wil ek hê jy moet gou hier sien aan die einde van hierdie stroompie wat hier besig is om te gebeur. Terwyl hierdie stroom probeer om by die see uit te kom, is die see besig om hierdie stroom in te haal en voorsiening te bring. Met ander woorde, die see kom nader, want dit is hoogtyd en die see is besig om in te spoel na hierdie stroom toe. Kyk hoe gebeur dit. Daar gebeur dit nou. Daar voor ons gebeur dit nou. Hoe kom die water in? En ek wil vandag vir jou sê, dis 'n profetiese woord oor jou lewe vandag, dat die Here vandag vir jou sê, ek kom jou swakhede te help. Jy kom vandag en jy reik uit in geloof. Jy spoel na my toe. Jy's iemand wat smag na my toe. Jy's soos iemand wat dors na die geregtigheid en die water van die lewe. En die Here sê, kyk, ek kom jou swakhede te help. Ek bring strome van lewende water. Ek kom spoel oor jou vandag. Ek wil dit vandag vir jou verklaar. Jy gaan geseënd wees. Die deurbraak is joune, want God kom met krag vandag. Sien hoe dat God se golwe vandag kom spoel en vir jou oorwinning bring en deurbraak bring en seën en guns vandag vir jou bring. God is lief vir jou en daar kom vandag vir jou 'n kragtige deurbraak. Kyk hoe lekker spoel hierdie water hierin. En kyk wat gebeur. Hierdie water word ontvang deur daardie water hier vorentoe. God maak 'n pad vandag vir jou. God breek vandag vir jou deur en God herstel dit. Kom ek en jy trek 'n streep in die sand vandag en sê, ons gaan nie opgee nie. Kom ons begin vloei. Kom ons begin beweeg. Kom ons begin sê, Here, ek glo. En weet jy wat die Here sê? Nou gaan ek jou swakhede tegemoet kom. Ek sal jou uitred en jy moet my eer. Kyk hoe kom die stroom van God se voorsiening hier in en die Here gaan vir jou deurbreek met krag, met sterkte, met oorwinning vandag. Glo dit. Sê amen daarop, want die Here is daar vir jou. Ek is George van 3minutekerk.co.za. Kom ek bid saam met jou. Ons hemelse Vader, ek gee U die lof, die eer en die aanbidding. Ek dank U, Here, dat U met krag deurbreek. Ek dank U, Here, dat strome van lewende water kom. Ek dank U, Here, dat elke seer, elke siekte en elke pyn verdwyn en elke ketting gebreek word, Here, in Jesus se naam. Amen. En God bless jou vandag.